Die naaste wat die meeste van ons aan die ruimte kan komen, is met een vliegtuig. Het jylle al een vliegtuig dopgehaal, as hulle vinnig vlieg. Op een oop dag, dan sien jylle laat so wit streep achter. Net soos hierdie vliegtuig, kyk een bykie. Hierdie vliegtuig vlieg vir een rederij, die driemaal tafel rederij. Kyk, hy het vir ons een krinnetjies en kruisie. Patroon gevlieg, dis hy aardig, ek wonder hoe kom. Dit is om die ruimteman te help. Die ruimteman wil vir ons een geheime boodskap stuur. Kyk een bykie. 1. Interessant. Nou wat gaan die volgende nommer wees? 2. Kan jylle raai wat gaan die volgende nommer wees? Hy waai vir ons. Waai terug. Kyk wat die nommer laat hy nou vir ons achter. Dis nommer 3. In die volgende ry gaan hy aangaan met sy geheime boodskap. Sien jylle wat een nommer is dit? Dis nommer 4. Dis een interessante boodskap. Die nommers volg op mekaar, ry vir ry, maar van onder na bo. Nommer 5. Ons skryf dan altyd van bo na onder. Miskien is hierdie geheime boodskap baie belangrik. Hou fyn dop. Nommer 6. Wonder waar gaan hy hulle agterlaat? 'N eentjie van daai lyn af. Wat sal die volgende nommer wees? Nommer 7. Na 7. Kom. Ag, julle weet mos, julle is al baie slim. Nommer 8. En die laaste nommer in die ry is nommer, hy wil eers bietjie waai, die vriendelike ruimteman. Nommer 9. Ek verstaan glad nie hierdie geheime boodskap nie. Verstaan julle dit? O, wag, hier kom hy weer. Dalk kry die geheime boodskap nou bietjie betekenis. Nommer 2. Interessant. En dan? Hierdie volg glad nie op mekaar nie. Ek verstaan dit nou nie mooi nie. 1. En dalk nog, daar waai jy nou weer goed, ruimteman. Ons sal vir jou terugwaai. 0. 3 nommers aan die kant. Wag, hier kom hy ingevlieg, van die linkerkant af. Hy steel 'n nommer uit die geheime kode. En hy sit hom voor die 3 neer. Dit maak dan mos getal 3, want 0 is niks. Kyk nou net, maats. Hier begin die geheime boodskap 'n bietjie betekenis kry. Daar is dan nommer 6. En as hy 0 voor die 9 plaas, dan maak dit mos 9. Want 0 is niks. Ai ruimteman, so bietjie vir bietjie kry ek 'n idee wat die betekenis is van hierdie boodskap. Nou gaan jy nommer 1 neem en jy plaas hom voor getal 2. As ons hulle saam sit, dan maak dit dus getal 12. En as ons die 1 voor die 5 plaas, want dit is die 10, dan maak dit 15.
Maats, sien julle al bietjie 'n boodskap raak? En die laaste een in die middelste ry gee vir ons die getal 18. En nou vir die onderste ry. Dan kan ons die boodskap definitief ontsuiver. Hy neem die 2, plaas hom voor die 1, so dit is jou 10e en jou 1e. Dit maak dus die getal 21. Dan neem hy die getal 2 en hy plaas hom voor die 4. Dit maak dus 24. En die laaste enetjie is dus 27. Sien julle, hy sit die 2 in die plek waar die 10e moet wees. Dankie ruimteman. Ons het nou die geheime boodskap ontsyfer. Die vliegtuig wat vlieg vir die 3x tafel lugredery en die ruimteman het vir ons 'n boodskap gegee. Sien julle, dit is die 3x tafel. Die antwoorde van die 3x tafel. Kom ons sê gou ons 3x tafel op. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Natuurlik gaan die geheime boodskap 'n bietjie verder. Dis beslis nie al veelvoude van 3 nie. Ek dink die ruimteman wou gehad het, ons moet bietjie self dink. Kyk hoe skitter daar die sterre in die ruimte. Nee, wag. Dis nie sterre nie. Dis die veelvoude van 3. Sien julle dit raak? Kan julle die eerste een raak sien? Sien julle die 3? Ek sien hom raak. Daar gaan nou 'n maal 3 som verskyn. Kyk of jy sy antwoord in die ruimte kan vind. 1 maal 3. Gee vir ons. Weet jy, 3, het jy dit ook so gekry? Kyk mooi. 11 maal 3 is gelyk aan. Soek jou antwoord. 33, het jy dit so? Knap gedaan. Volgende som. 6 maal 3, gee vir ons. Ken jy jou tafels? 18. Let mooi op. 10 maal 3, gee vir ons. Dis daarom maar baie maklik. Kry jy jou antwoord? 30. Volgende som. 0 maal 3 gee vir ons. Onthou, 0 is niks. So die antwoord sal ook altyd 0 bly. Kyk mooi watter som verskyn nou. 8 maal 3 is gelyk aan. Gryp jou antwoord. 24. Volgende som. 4 maal 3 gee vir ons. 12. Soek die volgende som. 7 maal 3 gee vir ons. Oefen jy elke dag jou tafels? Dis baie belangrik. 21. Dan sal jy nooit sukkel om jou antwoorde te vind nie. 2 maal 3. 6. Volgende som. 9 maal 3. Gee vir ons.
Soek jou antwoord. 27. Jy doen baie goed. Kom ons kyk na die volgende som. 5 maal 3 gee vir ons 15. Daar is nog net 2 sterretjies oor om te pluk. Kyk na die volgende som. 3 maal 3, dis 'n maklike ene, 9. En die laaste ene, kyk mooi, 12 maal 3, sy antwoord gaan wees, makkelijk, 36. Jy weet mos nou, as jy jou somme ook omdraai, bly die antwoord nog steeds dieselfde. Kyk, hier is die maal 3 lugredery vliegtuig weer. Hy wys vir ons somme. 0 maal 3 is 0. Doen dit saam met die maal 3 vliegtuig. Maats, jylle het so goed gedoen. As jy elke dag jou tafels leer, gaan jy dit somme baie vinnig baas raak. Onthou, wiskunde is herhaal, herhaal, herhaal. Lekker leer en onthou ook om so nou en dan plat op jou rug te lê en vir die sterre in die ruimte te kyk. Sien jou gauw weer!